Toet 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 toet. Ek se wolf toet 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 toet. Ek se wolf toet toet. Nee, ek is 'n wolf. Ek is nie 'n haai nie. Maar raai wat jy is? Jy is awesome en dis tyd vir M-Kids. So kom ons begin. Yeah! Ek het by die agterdeur van die kerk ingesneek. En toe kyk wat kry ek? Dis brood. Ek kan sien dis brood, Antoni, maar hoekom? Hoekom is daar brood by die kerk? En wag, ek wys vir jou gou nog ietsie wat ek gevind het. Wag net gou hier. Dis vrugtesap in 'n spoggerige glasie. Ek weet, Antoni, die vraag bly hoekom? Wat is aan die gang? Iemand is honger en iemand is dors. Antoni, jy maak my soms moeg. Ek sê jou dan, daar is iets meer aan die gang. Jy is so nuuskierig, Dixie. Ek sê hulle sou my gesê het as ek moet weet. Ons gaan vandag saam nagmaal vier. O, lyk my, hulle wil hê ons moet weet. Dixie, ons gaan vandag saam nagmaal vier. Ek weet dit ook nou, Antoni. Ek het mos ook ore. So die brood en die vrugtesap is vir nagmaal. Dis super spesiaal. Weet jy ooit wat dit is? Wel, kom ons lees maar eerder as wat ek probeer dit verduidelik. Klink na 'n plan. Kom ons lees saam. Toe vat Jesus die beker met die wyn. Nadat hy vir God daarvoor dankie gesê het, sê hy: "Neem die wyn en deel dit onder julle almal uit. Weet julle, ek sal eers weer so saam met julle wyn drink wanneer ons daardie nuwe hemelse wyn aan my Vader se tafel drink." Toe vat Jesus die brood, sê vir God daarvoor dankie, breek dit in stukke en gee dit vir sy disippels. "Vat dit en eet," sê hy. "Dit is my liggaam. Dink elke keer aan my as julle saam hierdie brood breek en eet. Onthou dan dat ek my hele lewe vir julle opgeoffer het." Kan julle dink hoe dit was om saam met Jesus om tafel te sit en brood te eet en wyn of sap te drink? Maak gou jou oogies toe. Verbeel jou iemand sit die brood op die tafel neer, daar voor jou. Hoe ruik dit vir jou? Nou gee iemand vir jou die sap aan. Jy vat 'n slukkie. Hoe proe dit vir jou? Ons noem hierdie spesiale ete die nagmaal. Jesus nooi ons om nou nog nagmaal saam te vier. Selfs al sien ons hom nou nie, weet ons dat hy vandag en elke dag nog by ons is. Dit is so lekker om by Jesus te wees en te weet hy is by ons. Dit is, nee maatjies? Die nagmaal help ons om te onthou wat Jesus vir ons gedoen het. Ons kan amper sê, dit is 'n tyd van onthou waar ons saam gesels en saam dink oor hoe wonderlik dit is dat Jesus bereid was om aan die kruis dood te gaan. Jy hoef nie wyn te drink nie, jy kan sommer sap drink. Die brood en die wyn of die sap is net vir ons tekens om ons te help onthou. Ons proe en ruik die broodjie en die sap en dan dink ons aan Jesus. Ons is ook so vreeslik bly dat hy weer opgestaan het en dat hy nou nog steeds lewe en elke dag by ons is. Die nagmaal is ook 'n tyd van dankie sê. Ons is so bly dat Jesus ons so liefhet dat hy 'n plan gemaak het dat ons altyd naby aan hom mag wees. Nie eers dit wat ons verkeerd doen, ons sonde, kan meer in die pad staan nie. Dit is mos nou wonderlike nuus. Dankie tog dat hy ons altyd vergewe. Ons kan vir hom dankie sê ook. Die nagmaal help ons ook onthou en voel dat ons deel is van Jesus se groot familie. Ons kan dalk nie nou almal by mekaar wees nie, maar ons bly boeties en sissies met Jesus as die hoof van hierdie familie. Dalk wil julle saam met die res van die gemeente vandag nagmaal vier. Julle kan ook sommer net saam bid en terugdink aan daardie eerste nagmaal wat Jesus saam met sy disippels gevier het. Onthou dat Jesus jou ook nooi om te onthou wat hy vir jou gedoen het. Dankie te sê dat hy jou vergewe en sommer ook dankie te sê vir al die baie goed wat hy gee en te besef dat jy deel is van 'n groot geloofsfamilie. Sal julle kan onthou? Julle kan sommer nou ook as julle wil verder daaroor gesels. Ek vind my krag in die Here, in sy woorde, in sy mag. Ek is gevul met sy vrede, met sy liefde, met sy krag, want ek dra die belt van die waarheid, die helmet van verlossing, die skoene van bereidheid om die goeie nuus te deel, die harnas van geregtigheid, die skild van geloof, die swaard van die Gees waarmee ek veg is God se woord. Ek vind my krag in die Here, in sy woorde, in sy mag. Ek is gevul met sy vrede, met sy liefde, met sy krag, want ek dra die belt van die waarheid, die helmet van verlossing, die skoene van bereidheid om die goeie nuus te deel, die harnas van geregtigheid, die skild van geloof, die swaard van die Gees waarmee ek veg is God se woord. Die belt van die waarheid, die helmet van verlossing, die skoene van bereidheid om die goeie nuus te deel, die harnas van geregtigheid, die skild van geloof, die swaard van die Gees waarmee ek veg is God se woord. Maats, kom ons bid saam. Jesus, dankie dat U altyd by ons is. Ons hoef nooit alleen te voel nie. U weet waardeur ons gaan en U weet wat ons nodig het. Dankie Jesus vir U liefde. Amen. Bye maats.